dag sê. Nou, ons is terug. Ek is Chantal Jonker. Ek is Leanta Jonker, Chantal se sussie. Yes, my beautiful sister, en ons is op 'n missie om hare te kleur. Dis nie die dag wat ek gaan sê ek het wel hare studeer nie, want ons gaan DIY style hier, so ons hou daai in uit vir dan. Raspe. Ok, nou, ons is... Is dit baie cute? Ek doen, ek doen. Ek kan amper deur gaan as 'n elfie. 'N elf? En ons is nog in die holiday season. December. Daai was hard. Ek dink. Ek weet nie of hulle my stem gaan optel nie. Ek is bietjie ver van die kamera af. En ek gaan net daarder begin praat. Oh well. Wat sal doen? Vir die bus. En die onbus. Ja, beteken as jy te haar staan om net stap en lyk dit of jy in 'n oorlog was. Oh, ja. Ook al nie goed. So dit is goed as jy die vaseline sit om die kleur op die vel later te kan afvee. Ja. Yep. Nou, ons gaan later jou make-up. Oeh, oké. Okay. Ek moet het jy weet ook. Ek het so'n bietjie vergeet oor haar. Nou, oké. Okay. So'n kleine bietjie vergeet. Kleine, kleine, kleine bietjie. Kyk hier, kleine, kleine oorkie. Oh. Ek sal vir ernstig nie op die oomblik nie. Ons het nie brasjes nie. Ons het nie bakkies nie. Ons het wel handskoene en haarkleur. So ons gaan improviseer. Dat is al. Ja, baie. My komplikeer. Ok. Dit is 'n baie slim plan as jy nou nie jou professionele voorskoot te bring is om ons langer ek professioneel hier uit. Dit is baie op die kamer staan. Ja, ok. Ja, so gevat bottel ons ons het dit in bottel gegooi. Denk jy nie jy my net in vast het nie, ek gaan afhaal. Maar ek het vas geknip. Oor maar ek het hier los. Nee, ek het gewoonde geraak te spring hy los. Hy het op gewoonde geraak te spring hy los, dames en here. Oh, nasty. Yes, die tinkspuit twee kante toe. Yes. Jees, as dit nie goed uitkom nie, was ie ek nie. En wil jy weet hoe klink jy op die camera nie? Ja. Sluit ons skuifbed toe. Ja, hallo. Baie meer gemaklik. Ja, ek moet sê die stoele in die badkamer het bietjie ongemaklik begin raak. Meis. Hallo mamma. Hallo mamma.
Okay, my is van die hele serie, sorry. Oei, my. Hey, my. Hallo, mama. Hallo. You got this. Okay, Daar zei, dit is nou ons final look. Ons is klaar gekleerd, maar die kop is nog nat, so die hoed is op. En ons is gemake-up, so ons is gaan nou foto's neem. Ons check julle weer. So weer eens dankie dat julle gekyk het na die kleervideo. Ek het ongelukkig nou nie opgeneem, maar ek die make-up gedoen het nie. Ek sal wel eendag een tutorial maak van hoe ek my sister make-up. Maar dit is die final look. Asseblief, wees gerus, voel gerus. Gaan volg ons op Instagram. Ek is by CJ Moa Fantasy World. Leanza Jonker. Dan sê, tot de volgende keer. Sien ons weer. Dankie. Bye.